Shalom! Ons kuier vandag by Waldo hier in Nice na die prachtige, prachtige wereld hier in die Kaap. Ek wil vir julle 'n skrif gee in Lukas 10 vers 19 wat sê, waar die Here vir ons gesê het, ons het die mag om op slange en skerpe joene te trap. Wel, Waldo gaan vir ons vertel, hoe is daai woord van toepassing in ons lewe vandag? Waldo, baie welkom. Dankie. Waldo, ek wil vir jou vraagie vra. Jy het geleer, toe jy nou jou hart vir die Here gegee het, het die Here vir jou bekend gemaak dat daar krag in die naam van Jesus is. Hoe het jy geleer dat daar krag in die naam van Jesus is wanneer jy dit spreek? Ja, dit is nog 'n hele proses. Dit is nie 'n ding wat in 'n oomblik gebeur nie. En dit is oor 'n tydperk van Bybel lees, van regtig ondersoek instel. Dit is nie net lees nie, dit is Bybelstudie. Om regtig op die woord te vertrou. Dit is nie van hoor sê nie, want baie keer op hoor sê, kry ons verskillende idees van wat wie God is, maar as ons sy woord ken, en hom uit die woord uit leer ken, dan kry jy die ware krag van wie Jesus is. Absoluut. Ja. En wanneer jy nou in 'n situasie is, en jy moet nou die woord beproef, wanneer die Here sê, beproef my woord, so jy het nou geleer dat die Here, die Vader het jou teruggevat en gewys wie jy in Christus is. Want jy moet ook weet wie jy in Christus is. Jy moet jou identiteit in Christus ken ook, om te weet dat jy autoriteit het. Die autoriteit wat Jesus vir die disippels gegee het, het hy vir ons ook gegee. En hy het vir die disippels gesê, dat ons kan doen wat hy gedoen het, en nog meer. Maar nou moet ons die woord beproef. Want die woord, die Vader sê, beproef my woord. En dan moet jy dit in geloof intree, wanneer die aksie kom. Vertel vir ons die supernatural favor en blessing en die getuienis wat jy het om met die kykers te deel toe jy die naam van Jesus uiterlik gebruik het en iets het gebeur. Ja, so ek sê, dit was baie incidente wat na mekaar gevolg het. Eers toets, soos jy sê, toets, dis die klein dingetjies wat ons toets. Ek het eers, my eerste keer dat ek vir iets gebid was vir 'n hond gewees, vir genesing, en toe ek klaar gebid het, toe is die hond dadelijk genees, hy het blurrie gehad en hy het dadelijk begin water drink. Toe weet ek, die hond is genees. Die realiteit en die waarheid van geestelik bewus te word. Dis waar. Dis is so groot lering wat ons moet leer. En ek het dit nie geleer in die traditionele kerk nie. En ek het dit gekom toe ek self Bybelstudie gedoen het. En toe die Here het dit geopenbaar, hoe krachtig sy woord is, en Jesus is die woord, hy is die lewende woord, en ek moes hom leer ken, om dit te kan toe te pas. Ons is nou 2000 jaar na Christus hier op die aarde, nadat hy sy disippels geleer het, nadat daar baie getuienis in die wêreld is, oor die wat sy naam vertrou. En so het ek baie keer getoets. Die getuienis gaan nou oor waar ek gehijack is. En dit gaan daaroor om te besef, wie is Christus vir jou? En ek het dit geleer deur myself te een goeie vechter te kan wees. Ek het self-defense gedoen, ek het karate gedoen, goed geskiet. En ek was altyd verseker, ek sal in my eie krag myself verdedig as daar situasie is. En toe ek een dag weer die Bybel lees en ek lees die 10 geboeie, toe sien ek die Here sê, you shall not murder. En toe dacht ek, Here, wow, die regering sê ek kan myself verdedig, maar nou sê u, ek moet nie doodmaak nie. Toe vraag die Here, wys vir my uit die woord uit, hoe verdedig ek myself? En so is die getuienis van Christene reg oor die wêreld, hoe hulle God vertrou het, en hy het vir hulle deurgekom. En wat die Here vir my gewys het, is die krag van die naam van Jesus Christus. Die persoon Jesus Christus, hy het vir ons gesterf, vir ons sondes, om ons vry te maak van ons verlede. Ek sê altyd, ek was 'n Duitser, en ek het nou 'n Christen geword. Nou, dit is, kan bykie snaaks wees, en my familie selfs kan my bykie snaaks dink oor my, maar die realiteit van hierdie hele besef en verstaan is, I've changed kingdoms. Oh yes. Ek was 'n Duitser van die Duitse Koninkryk in Suid-Afrika, maar toe ek Jesus leer ken en ek besef dat hy die koning van God se koninkryk is, wow, toe maak ek daai skuif. En my hele vertroue is in wie hy is.
En so het ek dit geglo, so het ek dit gebid, so het ek dit geoefen. Ek het baie keer geoefen om te sê, what will I do in this circumstance? Hoe gaan ek reageer as dit gebeur? En ek het idees gehad hoe ek gaan reageer. Maar nooit geweet wanneer of hoe dit sou gebeur. Nee, mense is nooit voorbereid vir dit nie. Ja. Of die dag wanneer dit gebeur, is jy nooit voorbereid nie. Ek het daar in Pinetown gewerk op 'n site. Ek is 'n landmeter, opmeter. En ek het gebid die oggend en gevra, Here, hoe kan ek my Christenskap uitlewe op site, want nie baie mense hou daarvan om daaroor te gesels nie. Mm. En terwyl ek werk, toe sien ek hier sit so drie ouens langs die pad waar ons opmeet, en ek het hulle gegroet toe ek verby loop, en later toe ek opmeet, toe skielik hoor ek net hierdie stem, I want to kiss every bucky. So ek kyk hom toe so in die oor, en ek sê vir hom, do you know Jesus? En ek glo daai liefde, daai vertroue in Jesus, om net so 'n vraag te vra. En ek het baie keer na die tyd daaroor gedink, en het besef, I paralyze the enemy by saying, do you know Jesus? In such a simple, loving, kind way. En toe ek so vir hom kyk, toe sien ek verander nie veel in sy gesig nie, toe vraag ek hom 'n tweede keer, do you know Jesus? En toe ek afkyk, toe sien ek uit 'n pistool in sy hand. 'n 9mm pistool. En ons kyk vir mekaar so 'n paar sekondes en toe laai die pistool. Sure. En ek sien hoe die geweer gelaai is en is net nog 'n kwessie van snelle trek. En jy sê ook hy het baie naby jou gestaan. Jy was eintlik amper half met gesig en gesig. Ja. En toe die geweer laai, toe kom hy nog 'n bietjie nader en ek sê Satan, I bind you in Jesus' name. I said, do you know the power of Jesus? En ek voel al hoe gaan die koel deur my maag. Ja. Maar ek kon nie meer die snelle trek nie. En ons kyk vir mekaar 2-3 sekondes, toe laat sak hy die geweer. En toe kom my ou gedagtes terug. Ek kan jou nou vandag met jou eie geweer doodmaak. En dis natuurlik nie wat die dis wil weer opkom. Presies. En dit besef ek net, Heilige Gees sê net, die enigste wapen wat jy het is die naam van Jesus op jou tong. Ja. Yeah. En so gaan staan die man so 5 tree weg langs die bakkie. En ek besef nie, toe sit daar klaar iemand in die bakkie. Ek werk sonder vrees. My sleutel is in die bakkie, my selfoon, my beursie lê op die sitplek. En ek kyk vir die man met die geweer en hy sê vir die man, sta die bakkie, want hy sien toe die sleutel is in die voertuig. Ek sê vir die man in Zulu, ek sê, Nyamazu Jesu, Nyamazu man, laga Jesu. Hy vat die sleutel, maar hy draai hom nie. Ek kyk vir die man met die geweer, want hy is nou die grootste gevaar. En hy raak bekommerd. Ek kan sien, hy weet nie wat om te doen nie. Hy praat die man achter my, hy sê, steek om met die mes. Ek draai om, ek kyk daai man in die oë, en ek sê net weer eens, do you know Jesus? Do you know the power of Jesus? En dit was in my hart, dit was in my vertroue, that is who I trust, because that is all I know to believe in, because I can't trust in my own strength anymore. And that was the miracle. Then the guy pulled out the knife, and he just froze. I got louder in my response and the way I spoke. I saw fear in his eyes. Yeah. The guy with the gun stood next to him eventually, and they were building a house next to us, and he picked up a rock. He put the gun in his left hand, picked up a half a concrete block, and threw it in my face. And I thought, Waldo, if you don't move now, you're history. And that's the only time I ever used any form of self-defense, and I blocked that block. It broke into two pieces. Wow. And ek meen dit is 'n solid konkrete baksteen wat hy gooi en jy keer hom met jou hand en hy breek in jou hand. Ja. Dit is 'n miracle self. Ja. So dit wys op die krag van Jesus was ewen in jou hand gewees toe daai ding gebreek maar het. Jy wys nou so hand, ek het daai hand so teen getref. En daar breek ek, en later het ek ook daarna gekyk, en Jesus was harde klip. En dit was net so klein werkie op my hand gewees. Wow. Nie eens verder see gekry nie. Mm. En hier hardloop 5 ouens uit hulle skoene uit weg. Ons stel toe 2 paar skoene op. Hulle uit hulle skoene uit hardloop en niemand jaag hulle nie. En dit was vir my so amazing. Ek sien die een man met die geweer het deur die valleitjie gehardloop, daar stap aan die ander kant op. En ek dacht, you wanted to kill me for this vehicle. Ja. Ek doe dat ek kwaad die binnenkant. Ja, natuurlijk, want toen kom die realiteit terug. Ja, gelukkig was my cellfoon op hier nog daar. Ek bel 2 van my Christenbroers. En ek sê, luister, bid vir my, want dis wat gebeur het. En ek moet sê, die vrede van die Here het net so oor my gekom. En toe kon ek gaan getuig. Ja, absoluut. En die politie kon nie glo nie, toe ek die rapport gee by die politie. Hy kyk vir my, en dan kyk hy daar buiten, is dat jou vehicle? Ek sê, yes. Ek kon het nie glo in die tyd, dat
ek niks oorgekom het nie. Mm, mm. En toe hy skryf, this is a funny story. I said, no, this is a true story. True story, powerful story. Powerful story. Wat moet uitgaan, want Waldo, ek, dis nou die volgende vraag wat ek jou wil vra. Ons het soveel trots in ons harte. Ons denk dat ons kan in ons eie krag in een geveg ingaan. Ons weet ons leef in een gevaarlike wereld en mense wil hulle self beskerm. Jy het gegaan om karate te gaan oefen, juist om jouself te kan verdedig. Jy het een wapen gehad wat jy heel tyd mee rondgeloop het, totdat Jesus vir jou gesê het, jy moet nie meer jou wapen dra nie. Maar jy was voorbereid geweest vir een geveg. En ek dink dit is wat baie van ons mee sit, is die vrees dat wat ons moet onself kan verdedig as ons in een situasie is. Hmm. En die Here het met jou oor trots en oor vrees gepraat. Wat kan jy met die kijkers daar mee deel? Ja, weet jy, ek het gedink net Duits is een trots. Ons maak soke stellings, ek ben een trotse Duitse. Ek is een trotse Duitse. Ja. En toe ek begin Bijbel lees en studeer, toe begin hier met my die twee woorde te bestudeer. Ek moes die woord proud in Engels, trots en humility gaan bestudeer. Elke plek waar dit in die Bijbel verskyn het, moes ek die sin leer en verstaan waaroor gaan trots en waaroor gaan hoogmoed of humility, nederigheid. Mm. In Duits en Afrikaans is daar woord hoogmoed ja? En trots. Mm. En baie keer toe ek oor praat en sê hulle, oh nie, hulle is nie dieselfde nie. Daar is een goeie trots en daar is een slechte trots. Okay. Ek verstaan dit nie. En dus kom ek toe in Engels die Bijbel bestudeer en there God just has the word pride. Mm. You are the proud or you have pride. And that's a spirit that cast Satan out of heaven. Because he wanted to seat himself above God. And God taught me that pride is what we have to lay down. We have to get rid of it. We have to get rid of that spirit that is the essence of pride. And so he taught me, and so I got deliverance from pride. Sure. And then learning the humility part is to know Jesus. Because Jesus Christ is the most humble being that ever lived. And he said, the greatest among you is he who serves. And he came to serve us and to teach us. And after that, he died and rose as the King of Kings. And he's seated at the right hand side of the Father above every principality and power. Mm. And that's the confidence I have in Jesus Christ. That's my firm foundation in my faith. Om te weet, Jesus Christus is die koning bo alle konings. And dis ook om ek kan sê, ek was a Duitse en ek is nou a Christen because omdat die feit van die koninkryk, ek het koninkryke, is dit die rechte woord? Ja. I changed kingdoms. Ja, dis waar. I changed from a German background kingdom to a Christian God kingdom. Mm. Because Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Mm. And I'm waiting for that day to meet him as the King of Kings. Absolutely. As we are today in this world, we do believe about the end times are happening and even what's happening in Jerusalem right now in Israel. It's more and more expecting the king to step onto earth again. The one who rose is going to return the way that he came. Yeah. Or the way that he left. Mm. He's going to return. And for me, this is my confidence. To this day, we really can't wait to see our king return. Fantastic. And the thing about fear, the scripture I think we all know very well, 2 Timothy 1 verse 7, God has not given a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. I often just read that as a nice scripture, but then one day God revealed to me, why power and love in the same sentence? We all know God is the God of love. Nou praat ek baie meer Engels van Afrikaans. God is die God van liefde, maar ken ons om as die God van krag. En dis ook vir my, ek het al my krag oorgegee aan hom. Maar nou moet ek net krag in my woorde hê. Ja, maar die woord sê ook, daar is krag in jou woorde wat jy spreek. En hy sê, berei jouself voor, elke oggend berei jouself voor, om te kan staan in die vyandse aangesig. Mm. So, ons berei ons voor om die koning te vertrou in enige omstandighede. En dit is die boodskap vandag, is regtig om vir ons te laat verstaan, don't fear nothing but God. God says, he is the beginning of wisdom. To fear God is the beginning of wisdom. And therefore, we have to live this daily. Mm. And that's why I wanted to share this the amazing story about this supernatural God who a lot of people are looking for this divine revelation or he is the divine revelation. Yeah. And Jesus Christ, he is the power who makes us survive and live, but yet he is the power of the universe.
And that's the beauty of knowing the God who created and lives. Yeah. And we are just so expectant of his return. Absolutely. And yet today we are the ones to give the testimony of him. This far. As we live and live to stand on our faith. En Waldo, as ek nou vir jou die skrif wat ons lees, waar die Here sê, ons veg nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte. Jy het dit beleef, dat dit is nie die mens teen wie ons veg nie, maar dit is die bose magte, want toe jy gepraat het en gespreek het, het jy nie met die persoon gepraat nie, jy het met die demoon binne in hom gepraat, en die autoriteit wat jy in jou gehad het, het jy geweet, ek hoef nie vir hierdie man te vrees nie, want hy is nie in beheer van die situasie nie, want hy word gebeheer deur 'n demoon, want ons, soos jy ook nou gesê het, ons maak geestelike deure oop in ons lewe en ons laat demone in ons inkom en dan kan ons nie verstaan hoekom gebeur dinge in die wêreld nie, maar dit is omdat daai mense is so evil binne in hulle, dat hulle word gemanipuleer en gecontrole, as ek het nou so kan sê, en dis hoekom jy geweet het, toe jy die woord spreek, jy hoef nie die man te vrees nie, dit was die demoon wat jy moes aangevat het. Ja, en ek het het baie keer op sites ook al gedoen, waar ek met ons gesels het op die site, en dan gesprekke geraak het, en op een dag was het so een warm gesprek gewees, dat die demoon deur die ou opgestaan het, en toe het ek net tale in teen hom gepraat, en toe wyk die demoon deur hom, en die ander man wat in ons gesprek was, hy sê, that was the voice of God. Wow. Jy weet, so, ons het so almag in die kennis van, en die skrif wat jy aangehaal het, about, ons veg nie teen vlees en bloed nie. Ons veg nie teen vlees en bloed nie. Ek het het gelees, ek het het geleer, it's part of my make-up, is to understand that Jesus is above all those principalities and powers, and that we don't fight against that human being. So ja, dit is een realiteit, en ons moet het uitleef, ons as Christene moet kan braaf wees, om daar te wees in die straat, en die liefde uit te lewe, maar ook gezond en sterk te wees. Want partij keer moet jy fysisch dalk wees. En ons hoef nie bang te wees om fysisch te wees nie. En so, ja. Maar as jy nou met, as iemand nou na die getuienis luister, en, maar hulle sit met die vrees, want hulle is bang dat hulle in 'n situasie gaan beland en hulle gaan geen beheer daaroor hê nie. Hoe kan jy dan vir hulle dan nou sê, jy was self in daai situasie gewees, jy het ook jouself verdedig, dink jy gaan jouself kan verdedig, hoe het jy bevry geraak daarvan? As iemand nou sê, maar ek wil ook bevry dit, maar ek weet nie hoe nie. Hoe kan jy vir hulle dan verduidelik, hoe word 'n mens bevry daarvan? Ja, Jonita, dit is amazing, want die woord het my regtig vrygemaak. Deur die woord te leer, te lees, en my gebede, vergifnis te vra oor my sondes, en my wee, wat nie op die wee wat van die Here was nie. En ek moes dit fisies leer om te sê, your ways are higher than my ways, your thoughts are higher than my thoughts. And I had to change my thinking to get onto those wavelengths and those thoughts and patterns and ideas om dit te oorwin. So ek wil regtig bemoedig om te sê, lees die woord en vra die Heilige Gees. Ons moet weer gebore word. Dis hy. En dan word ons 'n nuwe skepping. En dit is die groot geheimnis van ons geloof, is om te verstaan dat wanneer ons weer gebore word, wanneer ons Jesus innooi as ons Here en erken dat hy die God is wat die wêreld geskape het, dan kry ons die geskenk van die Heilige Gees. En dan begin die bonatuurlike lewe. Ja, want jy hoor dan die Heilige Gees se stem wat jou leiding is elke dag. Ja, so asseblief nie bang wees om kennis te neem van die wedergeboorte nie. Want dit is die begin van die nuwe lewe. Dit is die begin van die kerk eindelijk sterk te maak en uit te brei. Dit is so jammer dat die kerke so gesluit word en toegemaak word, omdat mense nie meer eindelijk iets daar vind wat belangrik kan wees nie. Ja, dis waar. En daar is toch ander kerke wat so geweldig uitbrei, omdat die waarheid daar gepreek word. En die kern vir my was die kennis van Heilige Gees. En toe hy in my, toe ek met die doop van die Heilige Gees bevry word om nie meer die ou mens te wees nie. Dit was die keerpunt. Ja, maar die Heilige Gees het op daai oomblik met jou gepraat, toe jou ou mens wil reageer, toe sê die Gees van die Here vir jou, nee Waldo, dis nie wat ek wil hê nie. Ja. En as jy nie die Gees van die Here in jou gehad het nie, het jy menslik opgetree en die situasie kon baie anders te gewees het. Ja. My een werke wat saam met my gewerk het, hy was 'n fris jong man gewees, en hy het agter die ou aangehardel met die geweer. En ek sê toe net, Eric, kom terug.
En gelukkig het op sake omgedraai en teruggekom. Anderste was hy in die skermutseling met die geweer. Ja, maar ek het so gelag, wat het hy geskree terwyl hy agter hierdie man aan gehardloop het? Ja, hy het gehardloop, hy het nie gesê nie. Hulle was al twee alweer gebore. O, is dit? Ja, so hierdie twee manne wat saam met my gewerk het, hulle het die Here geken, ons praat die heel dag oor die Here en ons werk en so. So dit was sy oortuiging om hy nie geweet wat aangaan nie, want die man met die geweer se rug was na sy kant toe gewees. Maar hulle sê toe later, hulle het net gehoor dat ek die Here se naam hardheid gebruik het. En toe besef hulle, daar gaan iets aan, toe kom hulle. En die oomblik toe hulle weghardloop, toe is hulle amper daar en toe jaag hy net agter hom aan. En ek kon hom terugroep en sê, luister, ons hoef nie te veg nie. Die geveg is klaar gewen. En as jy nou vir die kyker wat nou jou getuienis luister, wat se boodskap kan jy met hulle los vandag in hulle harte? Dit vir die Here op jou hart lê. Wat wil jy met hulle deel vandag? Do not fear. 1 Timoteus 2 Timoteus 1 vers 7. Is regtig, die Here het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, van liefde en 'n gesonde verstand, a sound mind. En vir my is dit die belangrikste. Get your mind right. Ons moet ons denke reg kry om reg te glo, reg te dink, om die waarheid te leef wat in die Bybel is. Die Bybel is ons riglyn. Ek het hom hier so, soos om hang is altyd met sy Bybel rondloop. Ons moet dit gebruik. Ja. Dit is waar die waarhede vir my openbaar is. En dit is regtig waar ons lewe uit die woord uit kry. En die lewendige God, hy is lewendig in die woord. En mag julle dit daaruit leer. Absoluut. En dit deel van jou lewe maak, want dit is al hoe ons gaan oorleef. Absoluut. Tot die dag ons kom haal, of hoe wat ons kan ook uitsien voorna. Absoluut, ja. Maar terwyl ons hier is, dat ons sy naam kan verheerlik, en deur die getuienis wat hy vir ons gee, deur jou gekragtige getuienis, is dit so motivering vir die wêreld daar buite om te dink, maar ek hoef nie meer te vrees nie, want Jesus is in my. As ek weet wie ek in Christus is, het ek nie meer nodig om te vrees nie. Ja. Maar Waldo, as iemand nou dalk met 'n vrees in hulle harte sit, kan jy nie dalk net afsluit met gebed en vir hulle bid nie? Voor ek te bid, wil ek net gou sê, die grootste vraag op jou lippe moet wees, as iemand teen jou kom, do you know Jesus? Daar is hy. Do you know Jesus? It paralyzed the enemy. Tot vandag toe, as jy dit sal sê, glo ek vas, die vrees in die man gaan groter wees as jou vrees. En van die naam het almag. Absoluut, ja. Absoluut. So ken jy vir Jesus, dis my vraag. En dit is wat die bose vir hulle hardloop van die naam af. Awesome. Ja, gaan ons afsluit met die gebed. Baie dankie wel doen. Ja, liewe Here, ons dankie dat U is 'n lewendige God, Here. Dankie dat ons het ons vertroue op U, Here. Here, dagliks, daar is nie 'n oomblik in die dag wanneer ons kan toelaat dat vrees ons oorheers. Here, onmiddellik, do you know Jesus? As daar vrees in ons opkom, Jesus, waar is U? Want hy sal altyd by jou wees. Hy los ons nooit of nimmer nie, Here. En ek is so dankbaar vandag, Here, om hierdie getuienis te kan bring. En ek seën vir jou Anita en haar span, Here, en ons seën U almagtige Vader. Ek bid vir elke een wat hierdie videoklip sien, Here, dat hulle bemagtig gaan word om U te vertrou in elke omstandighede. Is dit hoe al, Here, in die vlees en die gees, Here, mag U elke een, Here, genadig wees, Vader. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen. Waldo, as iemand jou graag wil kontak, en hulle wil net graag 'n bietjie met jou gesels, as hulle self in 'n situasie was, of jy weet, of hulle sit met daai vrees, en hulle het net iemand nodig om mee te kan praat, want jy sal verstaan, kan hulle jou kontak? Ja, seker. Waldo se besonderhede sal nou op die skerm verskyn en dan is julle welkom om met hom in kontak te kom. Waldo van die getuienisspan af wil ons graag vir jou 'n beker gee en sodat wanneer jy daar uitdrink dat jy altyd sal herinner word wat die Here vir jou gedoen het en the name of Jesus, the power in the name of Jesus dat jy nooit sal vergeet nie. Amen. Ons sal lekker dankie uit. Maar baie dankie vir jou tyd ook en mag die Here jou seën en nog vir jou groot dinge vorentoe doen. Baie dankie. Dankie.
Dis hy, baie dankie dat julle deel was van hierdie getuienis, dat julle daarvan gehou het vir die wat op YouTube is. Geef vir ons 'n thumbs up of subscribe. En as jy weet van iemand wat hierdie boodskap nodig het, wat net so 'n bietjie motivering nodig het, stuur hierdie boodskap aan, want jy weet nooit of jy 'n verskil in iemand se lewe kan maak nie. Onthou net, die krag is in die mag van die tong, en as jy spreek en jy roep net vir Jesus aan, sal jy oorwinning kry. Mag julle geseën wees. Ons gesels dan weer tot 'n volgende keer. Shalom.